Graad 5. Welkom by vandag se geografie les. Ons het laas keer gekyk na vervaardigingsnywerhede in Durban. Vandag gaan ons bietjie kyk na vervaardigingsnywerhede in Port Elizabeth. Hierdie gebied staan bekend as die Oos-Kaapse nywerheidsgebied. Hierdie gebied is ook die vierde grootste nywerheidsgebied in Suid-Afrika. Die gebied beskik oor grondstowwe soos wol en bokhaar. Motormoniteringsnywerheid. Monitering beteken om iets aan of in mekaar te sit. Maatskappye soos Volkswagen, Chef, Opel, Isuzu en Mercedes-Benz het groot fabrieke in Port Elizabeth waar motors gemonteer word. Hoe word karre gemaak? Die fabriek maak eers die motor se bakwerk. Dan word die dak gemaak en die verf. Daarna sit sekere werkers die sitplekke en ruite in. Daarna word die deure ingesit. Die engine is dan klaar. Die wiele en die ligte kom laaste. Die voertuie word deurgegaan voordat dit die fabriek verlaat. Bij jou groot 5, nou weet jy wat sy nywerhede is in Port Elizabeth. Jy gaan vir my vandag sy datum skryf, 29 April, opskrif, eenheid 17, Port Elizabeth, bladsy 94 tot 97. Dan gaan jy vir my lijntjie ooploos en skryf aktiwiteit 23, bladsy 97. Al wat jy vir my vir vandag gaan doen, is prente soek in 'n tydskrif of 'n koerant van produkte wat alles in Port Elizabeth vervaardig word, byvoorbeeld wol, leer en dan die karsoorte. Jy kan hierdie prente in jou boek plak op een bladsy, jy hoef niks te skryf nie, net die prentjies te plak. Dan is dit jou werk vir vandag. Om 'n lekker dag hê en soet wees. Tata!